Never a dull moment. Mense was nog altyd vir my baie interessant. Die mens is tog nie gemaak om alleen te wees nie, of ons dit nou wil weet of nie. Elkeen soek 'n bietjie erkenning en belangstelling. Die gesegde lui tog dat elkeen gereken wil wees. My blomwinkel is 'n paradys van interaksie met mense. Goeiemôre, welkom hier by ons. Praat maar as ek kan help met enigiets, al is dit ook net met nuuskierigheid. Ja, dankie, ek kom kyk maar net. Dan loop die sulkes dikwels net vinnig deur en uit by die deur. Lus vir gesels was nie op die prioriteitslys daardie dag nie. Ag, kom gerus weer. Ja, dankie. Dan is hulle reeds deur by die trappe af. Goeiemôre. Ek hoor hier is 'n nuwe bloemiste. O, ek hou eintlik nie van die bloemiste woord nie. Dit klink so styf. Dis reg. Ons noem onsself sommer die blomwinkel. En waarmee kan ons vanoggend help? Ek soek 'n bos blomme vir my ma. Enige tyd. En hoeveel wil jy graag spandeer? Ag, sê so R400. Dit moet asseblief mooi wees. Sit so lank, ek maak gou. Nou kry ek gou al die blomme in die loof bymekaar en ons begin gesels. Kuier julle of bly julle hier? Ons kuier. Dis lekker, en van waar is julle? Ons is van Hartswater. Hi, my vriendin bly daar. Ken jy dalk vir Alta? Alta Wall. Ja, ons het saam skool gehou, 'n dierbare vrou. En so vat die gesprek sy loop totdat sy met 'n te groot R400 se bos blomme daar uitstap. Dis hoe soveel gesprekke ontaard, sodat dit later voel ons ken mekaar al jare. Baie dankie, ek kom weer. Baie mense, baie gesprekke. Ons is hier van Holland, Liebenberg. O, my ma was 'n Nooi Liebenberg van Appington. Die my oupa was 'n Liebenberg van Gobabis. Hi, Louis, kom hoor hier, oom Jaime Liebenberg se kleinseun is hier. Louis het baie stories van hom en oom Jaime in sy jong dae vir ons vertel. Ons is vol vreugde om die nageslag nou so te ontmoet. Twee mans kom een oggend baie vroeg en soek so R250 se ruikers. Nou wat het julle nou gesondig dat julle so vroeg twee ruikers wil hê? Nee, dis nie die vrouens nie, dis vir die tannie by die golfklub. O, maar sy is gelukkig. Nee, ons moet vrede maak, want ons het by die golf oortree. Toe maak ek maar twee mooi bosse blomme vir die tannie by die golfklub. Die volgende week kom een van die mans weer laatmiddag, amper toemaaktyd daaraan. Ek soek asseblief weer twee bosse blomme, maar maak die een maar 'n R200. Die keer was die een sonde dalk groter as die ander een. Kyk, vanoggend kom drink ek net 'n koppie koffie by jou en koop vir myself 'n bos blomme. Sit, ek maak gou koffie. Waar is Skalta vandag? Och, hy het deur die genade gaan jukspy speel. Ek is innig dankbaar, want so kan 'n mens nie aan mekaar versmoor in een huis nie. Ons drink lekker koffie en beskuite gesels oor alles, behalwe dit wat mens ontstel. So is sy daar weg met haar blomme en 'n rustigheid in haar gemoed. Dankie, dit was lekker, nou gaan ek skilder. Goeiemôre, wat 'n heerlike windlose oggend. Welkom hier en waarmee kan ons help? Dankie. O, sy is nie lus vir praat nie. Bly julle hier? Ja, ons bly nou hier, kom van Durban af. Maar ek wil nog voel soos 'n toerist, sy wil nie uitpraat nie. Dis heeltemal reg. Ek beloof ek sal ook nie uitvra nie. Ons lag lekker. Louis sê altyd, ek vra te veel uit. Ek glo dis seker maar in my gene. Gelukkig speel die musiek en die stilte is nie ondraaglik terwyl sy rondkyk nie. Tot my verbasing begin sy self praat van hulle besigheid in Durban, waar hulle nou bly, ensovoorts, ensovoorts. Toe laat ek haar maar praat. Ag, ek kom soek vinnige bosblomme vir 'n siek vrou. Ag, ek het ons troudag vergeet. Het jy nog St. Joseph's Lily? Sal jy volgende jaar weer hê? My vriendin verwag 'n dogtertjie. Kan jy asseblief 'n vrolike pink ruiker gaan aflewer? Ek bel uit China. My ma se begrafnis is Vrydag. Ons wil asseblief 'n uitbundige bos blomme voor in die kerk hê. Nee, ek wil nie blomme hê nie. Ek soek daai en daai en daai loof. Ek hou van die groen goed. My vriendin kom vanaand daaraan uit Pretoria. Sy huil al die hele pad, want sy moet nou Somerset West toe trek en eers 2 maande daar by julle bly. Sy gee my 'n detail van beskrywing van haar vriendin en ek maak die blomme en stuur die foto. Nee, dis nou nie eintlik wat sy wil hê nie. Meer vintage. Ek klim in en ek maak 'n vintage ruiker met dit wat ek tot my beskikking het. Hoe lyk vintage ruiker in elk geval? Sy is tevrede. Die hartseer vrou is in ekstase en die ander ruiker verkoop ek aan 'n vrou wat haar 40ste huweliksherdenking vier. My nuwe vriend van Jongensfontein is 'n loyale kliënt. Omtrent elke week moet ek 1 of 2 bosse blomme maak. Hy deel so graag uit, tot vir sy susterskind van 10 en stuur dan die foto's. Toe laat dit my dink. Ons moet ons kinders, seuns of dogters, van kleins af leer dat blomme 'n groot seëning is. Hier by Blomstories in die voorhuis gaan dit, soos my broer gesê het, never a dull moment.